Baie welkom by hierdie aanbieding van die Berg van Openbaring. My doelwit is om aan te toon hoe die natuur God bely as skepper. Hierdie aanbieding is ook beskikbaar in Engels as Mount of Revelation. Alle aanhalings is uit die Ou-Afrikaanse vertaling. Saad verduidelik die proses van onverganklikheid. Hoor wat sê Jesus in Johannes 12 vers 24. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. In Johannes 12 vers 24 wys Jesus aan die hand van die natuur wat hy geskep het, die eenvoudige proses van regenerering. Wat beteken dit? Ons is saad. Saad van ons voorouers Adam en Eva. Saad waar die dood reeds met die bevrugting en ontkieming in ons DNA ingesluip het. Ons liggaam en siel is die noodwendige saad van 'n slegte afwyking in die DNA van die oorspronklike saad waarmee God vir Adam en Eva geskape het. Daar is nou geen ander uitweg nie, want ons sit in die dilemma dat ons die eie sinnige geestelike saad moet laat sterwe voordat ons weer die onsterflike vrugte van God kan word. As die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Saad het die lewe inherent en potensieel in dit self opgesluit. Verder kan die saad dormant lê en wag op die regte omstandighede om te ontkiem. Ons sien dit by die herskepping van die wêreld wat God aan die begin geskape het. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, volgens Genesis 1 vers 1. Toe tyd wel begin het. Wanneer God se lig weer op die aarde val op die eerste dag se werk en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig, Genesis 1 vers 3. Nadat die wêreld dormant gelê het, toegemaak en heeltemal bedek met water vir 'n onbepaalde tydperk. Die saad was al reeds in die aarde in afwagting. God laat die saad uit die aarde opgroei wat al reeds in die aarde was van die vorige aarde se dispensasie. Hoor nou mooi wat sê Genesis 1 vers 11. En God het gesê, laat die aarde voortbring grasspruitjies, plante wat saad gee en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra, waarin hulle saad is, op die aarde, en dit was so. God sê, hulle saad is op die aarde en hulle het die plante voortgebring volgens hulle soorte. Wat was eerste, die saad of die plant? In die King James weergawe kom dieselfde waarheid na vore. Ek lees dit. Yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth, and it was so. Die plante het opgekom na hulle soorte uit die saad, waarin hulle saad is. Waarin is hulle saad? Volgens die woord, op die aarde. Dus het die plante opgekom uit die aarde weens die saad wat in die aarde is. Die Hebreeuse betekenis bevestig verder hierdie begrip. Wanneer God die plante tevoorskyn laat kom op dag 3, gebruik hy die woord dasha en nie baran. Die woord dasha is om te spruit volgens Strong 1876. Dit beteken verder ook om uit iets te voorskyn te kom of 'n uitloper. Dit bevestig die begrip dat die plante uit die aarde gespruit het op dag 3 uit die saad wat al reeds op die aarde was. Aan die begin het God die hemel en die aarde geskep volgens Genesis 1 vers 1. Die woord skep is die woord bara in Hebreeus en het die betekenis van skep of maak volgens Strong 1254, of kan ook dan
om oorspronkelijk te skep beteken. Daarna is die aarde dan skielik woes en leeg, volgens vers 2. God noem die aarde wat reeds geskep was, iewers in die verlede, waar alles begin het, met ander woorde die begin van tyd, en hervorm dit vanaf dag 1, volgens Genesis 1 vers 3. Dan volg daar 6 dae waarin hy die oorspronkelike aarde voorberei vir die mens se dispensasie op die aarde. Die plante en bome groei op uit die saad wat op die oorspronkelike aarde was, die aarde van die vorige dispensasie. Die werklikheid hiervan is te enorm om hier bespreek te word. Hiermee wys God die eenvoudige waarheid dat die nuwe lewe slegs te voorskyn kan kom indien die ou saad bereid is om te sterf. Na die aarde se waterdood, Genesis 1 vers 2, en die aarde was woes en leeg en die duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef op die waters. Dit spreek ook van die geestelike vernuwing wat moet gebeur voordat die nuwe skepping kan voortkom. Die saad het op die aarde gewag in die slik en grond bedek met water waar geen lig gekom het nie totdat God dit opnuut laat uitspruit het in sy lig. Daarom gebruik God dit as sinnebeeld van die afsterwe van die ouwe en die opstanding van die nuwe mens. Die doop van Christus is die teken van die werklikheid wat gebeur wanneer jy saam met Christus sterf, om sodoende saam met hom te kan opstaan. Hoor wat sê Romeine 6 vers 8. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Aan die een kant is daar die goeie saad. 'N ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. Matteus 13:24. God is die oorsprong van die goeie saad, wat die DNA van die ewige lewe bevat, volgens Matteus 13:37. Hoe vind dit plaas? Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word, 1 Korinte 15:53. Om daardie oomblik sal die dood geen gesag meer oor ons hernuide liggame hê nie. Dan sal vervul word die woord wat geskrywe is. Die dood is verslind in die oorwinning. 1 Korinte 15:54b. Dan is daar die slegte saad. Maar terwyl die mens slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. Matteus 13:25. Die slegte saad word gesaai wanneer ons nie oplet nie. Die goeie saad en die onkruid lyk dieselfde en is in dieselfde grond, die aarde. Die saad kontamineer. Indien ons hierdie saad nie identifiseer en verban nie, sal dit ook die dood van die goeie saad tot gevolg hê. So beskryf Paulus dit in 1 Korinte 5:11. Maar nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat, al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is, of 'n gierigaard, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadspreker, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand moet julle selfs nie saam eet nie. Met die finale oes sal Jesus sy engele hulle by mekaar maak en oordeel volgens sy geregtigheid. So verduidelik Matteus 13:30 hierdie begrip. Laat altoe saamgroei tot die oes toe, en in die oestyd sal ek vir die maaier sê, maak eers die onkruid by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring by mekaar in my skuur. Saad kan ook verhoed word om te groei. Saad wat geen diepte het nie, kan vertrap en deur voëls geëet word. Lukas 8:5. Saad wat nie gevoed word nie, kan wel ontkiem, maar sal verdor en doodgaan. Lukas 8:6. Saad wat sterk negatiewe invloede het, sal verdring word en verstik. Lukas 8:7. Soos reeds genoem, is ons saad reeds besoedel.
Daar is echter een manier om die DNA van ons gecontamineerde zaad te veranderen. Petrus stel het so in 1 Petrus 1 vers 23. Want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie. Maar kom ons lees hierdie as 'n voorwaarde. Want as julle wedergebore is, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Dan sal elkeen wat uit God gebore is, nie opsetlik sonde doen nie, omdat sy saad, DNA, in hom bly, en hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. 1 Johannes 3 vers 9. Dit is echter 'n keuse wat jy moet maak. Deuteronomium 30 vers 19 stel het so. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Watter saad kies jy? Die saad van die wêreld of die saad van God? Jesus self gee hierdie voorwaarde in Johannes 12 vers 25, wanneer hy sê, wie sy lewe liefhet, sal het verloor, maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal het bewaar vir die ewige lewe. Twee bome, twee verskillende eindbestemmings. In die tuin van Eden staan daar twee bome. Nie die enigste twee bome nie, maar twee baie unieke bome. Ons voorouers het die verkeerde besluit gemaak. Die een boom gee die vooruitsig om onsterflik te wees. Dit is die boom van die lewe. Die ander boom die moontlikheid om onsterflikheid te verkry, onafhanklik van die skepper. Die keuse wat Adam gemaak het, is die ewige lewe deur hierdie boom moontlik? Die geheimnis van die boom van kennis. Volgens Genesis 11 vers 6b, blyk dit dat God self hierdie feit erken. Ek haal aan, nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees van wat hulle van plan is om te doen nie. Hulle plan was om die hemel in te dring, nie fisies nie, maar die toring spreek van 'n ander geestelike mag. Dit is die mag van die een, wat die boom van kennis, met andere tegnologie, aan hulle bekend gestel het. Huidiglik is die mens ernstig besig om die idee van onsterflikheid na te jaag met deurbrake in die mediese en rekenaar tegnologie. Die einddoel is om soos God te wees, maar nie op sy voorwaardes nie, maar op Satanse voorwaarde. Wat is die duiwelse voorwaarde? Genesis 3 vers 4 lig dit toe. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, so dat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Van die begin af was Satan se doel om die mens te verewig deur kennis en dan oor 'n tegnologie en sy slaaf te maak. Getrou aan God se belofte aan Eva volgens Genesis 3 vers 15, steek God 'n stokkie in daardie plan van Satan, beginnende by die uitsluiting tot die toegang na die boom van die lewe. Ons sien dit in Genesis 3 vers 23. Van daar af klokslag het God die Satanse planne in die wiele gery. Die tweede keer deur Noag se vloed. Die derde keer die taalverwarring by die toring van Babel. Die vierde keer Abraham se nageslag deur Isaac tot by Jesus. Die vyfde keer die Messias se oorwinning op die kruis. Die sesde keer die toekomstige oorwinning met Armageddon. Die sewende keer Satan se binding vir 1000 jaar. Die agste keer en die laaste keer, Satan en almal saam met hom, wat verban word na die poel van vuur. Ongeag van ons keuse, het God sy hoogste skepping so lief gehad, dat hy die agterdeur na die boom van die lewe oopgelaat het. Ten spyte van die feit dat die boom van kennis van goed of kwaad die dood sou voortbring, is 'n vrywillige afsterwe, met ander woorde die dood van die ou natuurlike saad,
die pad terug na die boom van die lewe. Nou moet ek die keuse maak. In Lukas 9 vers 23 maak Jesus die volgende stelling. As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. En dit het Jesus gesê voordat hy self op die kruis gegaan het. Die ou mens moet sterf. In Johannes 12 vers 24 sê Jesus die volgende: Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Ons self word verewig, omdat ons die ou saad of die ou natuur laat kruisig het, sodat ons saam met hom kan lewe. Die opstanding. In Galasiërs 2 vers 20 maak Paulus die volgende stelling: Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Verder sê hy ook in 1 Korintiërs 15 vers 22: Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Dit begin by die wedergeboorte en dan kan ons vrug word. Uiteindelik die ewige lewe deur die boom van die lewe, wat in werklikheid Jesus Christus is, maar op God se voorwaarde. Dan word 1 Korinte 15 vers 55 waar: Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Vers 56: Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Van daardie dag getuig Openbaring 21 vers 4: En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge, anders die sonde, het verby gegaan. Wat is volgende? Vrugte is nog 'n skepping wat God uitwys as die skepper. Vrugte speel die allerbelangrikste rol in terme van die mense voortbestaan en eindbestemming. Daarom bring God self die onderwerp heel aan die begin van sy woord te berde. Dankie vir die belangstelling. God seën u.